Vandaag gaan ons begin met eenheid 1.6. Eerste wil juffrou hê, jy moet een lijn trek onder die werk wat ons nou klaar voltooi het in kwartaal 1. Dan gaan jy 3 lijntjes ooploos, want in hierdie 3 lijntjes gaan ons die plakkerkie van eenheid 1.6 plak wanneer ons mekaar weer sien. So nou dat jy 3 lijntjes oopgelos het, in die 4de lijntje gaan jy vandaagse datum neerskryf. Nou dat jy die datum neergeskryf het, wil ek jy met jou pen neersit en mooi kyk en luister. Ons gaan bykie kyk na verskillende voorbeelde van tye. Ure. Hoe lees ons ure? Kom ons kyk na hierdie oorloosie. Ons weet wanneer die lang wyser na die 12 wys en die kort wyser na enige ander syfer, dui die oorloosie ure aan. Nou, wie kan vir my sê, wat se tyd is hierdie? Mooi, dit is 10 uur. Kom ons kyk na die volgende oorloosie. Wat se tyd dui hy aan? Mooi, dit is 1 uur. Nou, kom ons kyk na half ure. Hoe word half ure aangedui? Nou, wanneer die lang wyser na die 6 wys, sal die kort wyser altyd tussen 2 getalle wees. So word half ure aangedui. Nou kom ons kyk, wat se tyd is hierdie? Mooi, dit is 2:30. Kom ons kyk na die volgende oorloosie. Mooi, dit is 7:30. Nou die volgende een is kwartiere. Nou hoe lees ons kwartiere? Wanneer die lang wyser na die 3 wys, sal die kort wyser altyd tussen die 2 getalle wees. Nou die oorloosie dui aan dat dit kwart oor is. Nou ons weet dat aan die regterkant is dit oor en aan die linkerkant is dit voor. So wie kan vir my sê wat hierdie tyd is? Mooi, dit is kwart oor 7. Kom ons kyk na die volgende oorloosie. Wie kan vir my sê, wat is hierdie tyd? Mooi, dit is kwart voor 2. Nou gaan jy vir my 'n lyntjie ooploos onder jou datum en jy gaan vir my die volgende neerskryf. Woordeskat, dubbelpunt, afkortings en jy gaan dit vir my onderstreep. Nou kom ons kyk na die afkortings. Los 'n lyntjie oop en skryf vir my voormiddag. Dit is VM. Onder voormiddag in die volgende lyntjie skryf vir my namiddag en dit is NM. Nou dat jy dit neergeskryf het, wil ek hê jy met jou pen neersit en kyk na die voorbeeld. Nou wanneer juffrou vir jou hierdie oorloosie gee en ek sê vir jou jy moet hierdie tyd in woorde neerskryf, hoe gaan jy dit doen? Ons gaan eers kyk na die wysertjies. So kom ons kyk na die lang wysertjie. Die lang wysertjie toon die minute aan. Nou ons weet dat tussen 12 en 1 is daar 5 minute. So kom ons tel gou saam. 5, 10, 15, 16, 17, 18, so ons weet is 18 minute en ons weet aan die regterkant is dit oor. Nou kom ons kyk na die kortwysertjie. Die kortwysertjie wys tussen die 9 en die 10. Nou ons gaan na die 9 kyk want hy het al klaar verby gegaan. So ons gaan na die 1, die syfertjie waartoe hy al verby gegaan het. So, dit is reg. Julle het hom reg gekry. Dit is 18 minute oor 9. Nou jy gaan die antwoorde vir my in lopende skrif skryf. In vas skrif. Nie los nie, ons skryf mooi vas. So volgende aktiwiteit is. Nou gaan jy vir my 'n lyntjie oop los onder daai woordeskat afkortings van voormiddag en namiddag. Onder dit los jy 'n lyntjie oop en dan skryf jy vir my aktiwiteit 1, nommer 2, A tot H,
bladsy 49 en jy gaan dit vir my onderstreep. Dan gaan jy vir my 'n lyntjie ooplos en jy gaan begin met jou vragies. Jy gaan sien op bladsy 49 die vraag is: skryf die tye wat op hierdie horlosies getoon word neer. Nou tussen elke vragie moet jy asseblief vir my lyntjies ooplos en onthou ons skryf vas. Geniet dit. Vandag is 'n nuwe dag, so ek wil hê jy moet vir my vandag se datum neerskryf. En dan kan jy jou pen neersit en mooi kyk en luister. Ons gaan vandag kyk hoe werk ons met 24 uur tyd. Hierdie is net 'n bietjie hersiening want ek weet julle weet. So kom ons kyk na hierdie horlosie. Ons weet dat wanneer ons met 24 uur tyd werk, begin die dag altyd met 00:00. Kom ons kyk gou-gou saam na hierdie prentjie. 00:00. So ons weet dat dit is voor middag. Dan gaan dit om na 1:00 die oggend, 2:00 die oggend, 3:00 die oggend, 4:00, 5:00, 6:00, 7:00, 8:00, 9:00, 10:00, 11:00 tot 12:00 die middag. Nou soos ons kan sien, dit is als voormiddag. Kom ons kyk wat gebeur na dit. Na 12:00 die middag gaan ons oor na 13:00, dan 14:00, dan 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 en dan gaan ons weer begin by 00:00 en daai is als na middag. Nou dat ons die 24 uur tyd hersien het, wil ek hê jy moet onder jou datum 'n lyntjie ooplos en ek wil hê jy moet vir my hierdie opskrif neerskryf. Werk met sekondes. So skryf hierdie opskrif neer, werk met sekondes en onderstreep hom. Dan los jy vir my 'n lyntjie oop en skryf dan vir my. Daar is 60 sekondes in 1 minuut. Jy kan vir my die 60 sekondes onderstreep en dan kan jy vir my die 1 minuut onderstreep. Dan kan jy ook vir my neerskryf, daar is 60 minute in 1 uur. Onderstreep vir my die 60 minute en onderstreep vir my die 1 uur. Dan in die volgende lyntjie kan jy vir my skryf. Daar is 24 ure in 1 dag. Dan kan jy vir my die 24 ure onderstreep en die 1 dag onderstreep. Nou wil juffrou hê jy moet eers jou potlood of jou pen vir my neersit en mooi luister en kyk. Ons gaan nou 'n bietjie 'n voorbeeld doen van die 24 uur horlosie. Nou my eerste vraagie is: ek wil hê jy moet die volgende tye in digitale 24 uur tyd neerskryf. Nou hoe gaan ons dit doen? Kom ons kyk. 2:00 in die middag. Wat is middag? En wat is 2:00? Mooi, dit gaan wees 1400 uur. 14:00. Kom ons kyk na die volgende een. 7:15 in die aand. Wie kan vir my sê, hoe gaan ons hom neerskryf in 24 uur tyd? Mooi, dit is 18:45. Kom ons kyk na 'n volgende voorbeeld. Ek wil graag hê julle moet vir my hierdie in sekondes neerskryf. 1/4 minuut. Hoeveel sekondes is dit? Mooi, dit is 15 sekondes. Nou, hoe kan ons dit uitwerk? Jy kan die 4 vat wat die deler is
En jy kan hom deel 4 gedeel deur 60. En dit gaan vir jou 15 gee. En dit is dan ons antwoord 15 sekondes. Kom ons kyk na die volgende een. Hierdie moet jy vir my in woorde neerskryf, hierdie tyd. In woorde. So onthou, ons skryf in vasskrif. Wat gaan hierdie in woorde wees? Dit is 12 ure, 30 minute en 47 sekondes. Baie mooi. Nou gaan ons aktiwiteit doen. Ok, nou gaan jy vir my 'n lyntjie ooplos en jy gaan vir my skryf aktiwiteit 2, nommer 1A tot D, nommer 2A tot H en dit is op bladsy 50 en onderstreep daai vir my. Dan los jy 'n lyntjie oop en kom ons kyk gou-gou saam op bladsy 50, aktiwiteit 2 en ons nommers. Nommer 1 is, Nomo het 'n digitale 24-uur horlosie. Skryf die volgende tye in digitale 24-uur tyd. Daar het jy A, B, C en D. En onthou asseblief om lyntjies oop te los tussen elke antwoord. Kom ons kyk gou na nommer 2. Verander die tye van hierdie aktiwiteit na 24-uur tye. En dit gaan jy doen van A tot en met H. Nou, as jy nie mooi kan onthou nie, kan jy teruggaan en jy kan gaan kyk na die voorbeelde wat ek vir jou gegee het en ook van daai tipe horlosies, die 24-uur horlosie en jy kan jou geheue verfris om na dit te kyk. Nou, vandag gaan ons nog 'n aktiwiteit doen. So, vir vandag gaan ons nog 'n aktiwiteit doen. So, as jy nou klaar aktiwiteit 2 nommer 1A tot D, nommer 2A tot H, voltooi, dan los jy 'n lyntjie vir my oop en jy gaan vir my skryf aktiwiteit 3, nommer 3 en 5, dit onderstreep en dit is op bladsy 51 en dit ook onderstreep. Los 'n lyntjie oop en jy kan begin met jou aktiwiteit. Ek gaan net saam met jou nommer 3 lees. Nommer 3 vra vir ons, skryf die getal in sekondes neer. Daar moet jy A, B, C, D, E en F vir my doen. En dan nommer 5 is eintlik op bladsy 52. So nommer 5 vra vir ons. Die meeste digitale horlosies toon ook sekondes aan. Kyk na die digitale horlosie wat ure, minute en sekondes toon. Skryf die digitale tyd op elke horlosie in woorde neer. Onthou asseblief om lyntjies oop te los tussen elke antwoord. Geniet dit! Vandag is 'n nuwe dag in week 4 se werk met tyd. So ek wil hê jy moet 'n lyn trek onder gister se werk. Skryf vandag se datum, onderstreep dit. Los 'n lyntjie oop en skryf vandag se opskrif wat werk met maande, jare en dekades is. So vandag se opskrif werk met maande, jare en dekades. Onderstreep daai enetjie vir my, los 'n lyntjie oop en hier's 'n paar belangrike goedjies wat ons nou gaan neerskryf. Die eerste enetjie is 'n dekade is 10 jaar. Baie belangrik om te onthou, skryf hom vir my mooi neer. Onder hom in die volgende lyntjie skryf vir my, 'n jaar is 12 maande. 'n Jaar is 12 maande. Onder daai enetjie in die volgende lyntjie skryf vir my, 'n maand het tussen 28 en 31 dae. Hierdie is baie belangrik om te onthou. Nou wil juffrou hê jy moet jou pen neersit en net mooi kyk en luister. Ons gaan kyk na verskillende eenhede van tyd. Nou, ek weet julle is wel bewus van baie van hierdie eenhede van tyd. Ons gaan net deur dit lees en ek wil jy moet mooi fokus en sommer saam met my dit lees. Kom ons begin by 7 dae is gelyk aan 1 week. 52 weke is gelyk aan 1 jaar.
365 dae is gelijk aan 1 jaar. 12 maanden is gelijk aan 1 jaar. Dekade is gelijk aan 10 jaar. Een eeuw is gelijk aan 100 jaar. En die laatste ene keer millennium is gelijk aan 1000 jaar. Nou, kan jy jou oë toemaak en hierdie beantwoord? Hoeveel dae is daar in 1 week? Hoeveel weke is daar in 1 jaar? Hoeveel dae is daar in 1 jaar? Jy mag nie kyk nie. Hoeveel maande is daar in 1 jaar? En hoeveel jare is daar in 'n dekade? Hoeveel jare is daar in 'n eeuw? En hoeveel jare is daar in 'n millennium? Baie mooi. Nou gaan ek vir jou 'n kneukel maande triek wys om te kyk wat se maande eindig op 31 dae en wat se maande eindig op 30 dae. Nou julle almal ken die maande van die jaar, dis Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November en Desember. So kom ons begin by ons regterkantste kneukel. So ons gaan begin. Januarie is 31 dae want hy is op 'n kneukel. Dan het ons Februarie. Nou Februarie is 'n spesiale maand. Hy eindig op 28 dae, behalwe as dit skrikkeljaar is, dan is dit 29. Dan het ons Maart is 31 dae, dan April is tussen die kneukel en hy is 30 dae. Mei 31, Junie 30, Julie 31. Dan gaan ons na die volgende hand toe, die linkerkantste vys en begin ons weer op 'n kneukel. Dit is Augustus 31. Dan September 30, Oktober 31, November 30, Desember 31. Jou pen behoort nou nog steeds op die tafel te wees, so luister en kyk mooi saam na hierdie voorbeelde. Hoeveel jaar is daar in 2 dekades? Nou kan jy onthou, hoeveel jare is daar in 'n dekade? Nou, hoeveel jaar is daar in 2 dekades? Dis reg, 20 jaar. Kom ons kyk na nommer 2. Hoeveel dekades is daar van 1816 tot 1866? Eerstens, hoeveel jaar is daar in 'n dekade? Nou, kom ons stel aan. Mooi, dis reg, 5 dekades. So van julle kon 1816 afgetrek het van 1866, of jy kon bygetel het, jy kon gesê het 1816, 1826, 1836, 1846, 1856, 1866, en dan kon jy sien, dit is 50, wat dan 5 dekades is. Nou gaan jy vir my lyntjie ooploos en jy gaan vir my aktiwiteit 4, nommer 1, 2 en 3, bladsy 53 neerskryf, dit onderstreep. Dit is ons aktiwiteit wat ons gaan doen vir vandag. Onder dit los 'n lyntjie oop en dan gaan ons gou saam kyk na nommer 1. Dis op bladsy 53. Nommer 1. Vra: hoeveel jaar is daar in A 4 dekades, B 9 dekades, C 10 dekades? Dan nommer 2. Hulle vra vir ons: hoeveel dekades is daar van A 1914 tot 1994? B 1620 tot 2020, C 1896 tot 2016.
En dan nummer 3 is een lekker probleemoplossingkie wat jy gaan doen voor ons. Dan, jylle is ons klaar met tijd en ons is klaar met die werk vir week 4. Jylle moet een lekker naweek hê en asseblief onthou om nasorg te doen as jy klaar al die activiteite voltooi het. En dan as jy klaar nasorg gedoen het, kan jy vir my een lyn trek. Oké, jylle, sien jylle volgende week.